U luister na Storytyd saam Stella, aangebied deur Estel Rousseau. Julle hoor reg, dit is 'n jolige boskonsert in 'n groot ou reuse ou boom, sommer net hier by ons blyplek. Dit klink mooi nie? Dis vir my altyd so eienaardig vandat ons hier bly. Daar's 'n sekere tyd in die oggend. Dis gewoonlik so by so 5:15, 5:30. Dan is dit net asof iemand net die radio se volume opdraai, dan begin hulle klokslag elke dag. En dan omtrent in die aande dieselfde tyd, dan begin hulle. Dis nou die vergadering van die vinke. Julle kan hulle hoor, nê? Wel, ek hoop hulle is nie te sterend nie. Ek het 'n pragtige stukkie van die digter Julie Kay. Julle kan haar op Facebook kry, Julie Kay Poetry. Sy skryf 'n stukkie oor God wat baie waar is, wat ek op hierdie pragtige Sondag met julle wil deel. Ek hoop intussen dat jy al daai lekker koppie koffie van jou nader getrek het, want hier is 'n regtig 'n mooi stukkie om so vroeg op 'n Sondagoggend na te luister. Natuurlik met so 'n bietjie sagter agtergrond teen die vinke se geselskap. God is always near. His proximity is not determined by how close we think He is. His investment in our lives has nothing to do with how we feel. His detailed plans do not rely on our ability to know what He is doing. We aren't supposed to figure it all out. We aren't supposed to understand. What He's working to accomplish. We aren't supposed to live our lives thinking that He's only close when we get the story that we asked for. We're supposed to rest in the promise that He loves us enough to stay, even on the days where we've made Him far away. Elke ene van ons het al gedink, waar is God die afgelope ruk in my lewe? Hoekom voel Hy so ver? God bly altyd dieselfde. Hy gaan nooit weg nie. Dit is ons wat wegstap. En dit is waarom jy dan nie meer sy teenwoordigheid sal voel nie, of sy stem meer so mooi sal hoor nie. Want soos 'n radio wil ek amper sê, is jy nie meer tuned into God nie. Die noises om jou is te hard. Die geraas om jou is te hard. En jy dit jou laat oordonder. En nou is dit al wat jy hoor. Jy hoor net jou eie stem en die stemme van die mense om jou. Die stem van die wêreld daar buite wat allerlei nuus in jou ore in blaas elke dag. Van oorloë en moord en steel, verkrachting en
politikusse wat korrup is en staatsdienste wat korrup is, mense in besighede wat korrup is. Jy hoor net van al die hartseer. Jy hoor nie meer die stem van God nie. En nou kom ons terug. Ons gaan na ons binnekamer toe en ons maak ons Bybel oop. En ons lees weer van hom, om weer net te herinner word wie hy is. Jy kan God vind van voor tot agter in sy woord. En wanneer jy daardie vlammetjie voel, daardie koeltjie van sy nabyheid, dan blaas jy hom aan. Jy sit vir jou mooi musiek aan. Jy staan vroeg op en jy bid. Jy praat met hom. Jy vra hom. Vir my help dit ook om. Wel, miskien is dit dalk net ek. Maar om te sê jammer as ek vir 'n lang ruk nie gekonnek het nie. As ek vir 'n lang ruk so besig was met goeters wat oënskynlik belangriker gelyk of geklink het as God. Niks mag belangriker wees as God nie. Dit is hy wat vir ons die rus gee waarvan hy in sy woord in praat. Die rus wat jy net kan kry as jy met hom gekonnek is. Jy kan nie daai tipe rus kry by die wêreld nie. Al lê jy in 'n spa bath elders op 'n vakansieoord. Dis vir 'n rukkie lekker en dan kom die onrustigheid weer. Die bekommernisse en al die goede. Maar as jy aan hom gekoppel is, dan dit is steeds daar. Maar op 'n manier voel dit anders. Jy voel jy kan dit doen. You can do this, soos die Engelsman sê. So stay connected. Moenie sy hand los nie. Hy sal nooit jou nou los nie. En hy's nooit regtig so ver soos wat jy dink nie. En jy het nooit regtig so ver weg gegaan soos wat jy jouself of ander jou dalk sal wil oortuig nie. God is but a breath away. Always. Be blessed. And always, always be that blessing too. Mooi loop. Terloops, dit is die YouTube kanaal BRM, B vir Betty, BRM, Peruvian Flute Music for Relaxation. As jy dit dalk wil gaan inskakel. Pragtige panfluitmusiek, ook heerlike musiek, om in die oggende te kan saggies speel, terwyl jy met God praat en ook terwyl jy vir hom luister. Partykeer moet 'n mens net stil bly en luister.